Goeiemôre, Parys. Ons het vir julle goeie nuus. Ons het 'n nuwe lekker, maar ek bedoel baie lekker flatbread garlic rolletjie. Dis hoe hy lyk as hy nou voor hy voorberei is. Hy kom met kaas en garlic of net met garlic botter. En glo my, julle sien hoe lyk hy nou, jy gaan hom nou sien as hy klaar is. Dis baie baie lekker. Kom ons kyk wat maak ons vandag met die Heilige Gees. Dis sy. En ons is terug met daai lekker flatbread waarvan ek julle vertel het. Hier is Susan. Susan het vir ons voorberei. Hello, my name is Susan. I made you a delicious, scrumptious, cheesy garlic flatbread and a normal one with only garlic. I made it with love and grace from our Lord. Amen. Yummy yummy in my tummy. Nou gaan ons vir Martie vra wat dink sy van hierdie lekker flatbread. Hoe lekker kan so flatbread net nie wees nie? Weet jy, en dit gaan baie vinnig. Dit word ook in die oond gemaak. Die een aan die kant is net met garlic botter. Die een wat Martie nou proe het, garlic sous en 'n sprinkle of garlic cheese bo-op. Net vir daai smaak van die kaas. Dit gaan baie vinnig en ons moet sê die Here het ons hande geseën om so lekker kos te kan maak. En Spur hoofkantoor weet waarvan hulle praat toe hulle hierdie ding uitbring, hoor. Jessie, dit is regtig baie lekker. Die knoffel is perfek gebalanseer. Dit smelt alles so lekker in jou mond weg. Hierdie is 'n absolute wenner. Ek beveel hierdie aan vir enigiemand. Dankie, Martie.